Goeiemôre baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die Smelkroos en ons les vir hierdie week les 11 is die Smelkroos as wagkamer. En vandag se les donderdag 8 September is leer hoe om vreugde in die Here te vind. Ons gee teks vir hierdie week is in Galasiërs 5 vers 22. Dit lees: Die vrug van die Gees is geduld, Klaas hier's 5 vers 22. Die vrug van die gees is geduld. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, weer eens is ons dankbaar vir nog 'n dag waarin ons behoort om bewaar het. Vir 'n nuwe dag waar ons U naam kan grootmaak. En ons wil bid, Here, asseblief dat U ons spesiaal sal seën in vandag se boodskap wat U dit op ons harte sal skryf en ons dit ook kan uitdra aan ander in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimklop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeiemôre. Baie dankie dat u saam met ons inskakel vir vanmôre se les. Ons is vandag by Donderdag 8 September leer hoe om vreugde in die Here te vind in Psalm 37. Ons gaan 'n bietjie vandag na Psalm 37 kyk. In vers 4 sê hy iets interessants. Dit sê: "vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer." Dis nogal 'n gedagte, nê? Is 'n wonderlike belofte. Ons sal kry wat ons nog altyd wou hê. Maar ons sien hierso is 'n voorvereiste, die voorvereiste dat ons ons eers dat ons vreugde in die Here moet vind. Nou wat beteken dit? dat ons moet vreugde in die Here vind. Kom ons lees verse 1 tot vers 11 van Psalm 37 en ons kyk na die konteks. Psalm 37 vanaf vers 1: Wees nie toornig op die kwaadoeners nie. Benei hulle nie wat onreg doen nie. Want soos gras sal hulle gou verwelk en soos groen graspruitjie sal hulle verdroog. Vertrou op die Here en doen wat goed is; bewoon die aarde en beoefen getrouheid. En verlustig jou die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. En hy sal jou geregtigheid laat voorkom soos jy lig en jou reg soos die middag. Suig vir die Here en verwag hom. Wees nie toornig op hom wat voorspoedig aan sy weg is nie, op die man wat lustige planne uitvoer nie. Laat staal die toorn en verlaat die grimmigheid. Wees die nie toornig nie. Dit is net al kwaktig, want die kwaaddoeners sal uitgeroei word, maar die wat die Here verwag, hulle sal die aarde besit. En nog 'n klein rukkie en die goddelose sal daar nie meer wees nie. Ja, jy sal ag gee op sy plek, maar hy sal daar nie wees nie. Die uitboediges daarteenoor sal die aarde besit en hulle verlustig oor groot vrede. Nou Hiersou sien ons waar Dawid skryf dat hy omring is deur sy vyande en dat hierdie vyande teel hom en die Here ook teen staan. En uh, dit is 'n tipiese reaksie wanneer 'n mens teekanklant beleef is om kwaad te wees of om vir jouself op te kom, maar Dawid beveel egter iets anders daaraan hiersou. Nou as ons gaan 'n bietjie kyk na van hierdie verse, vers 1, vers 5, vers 7 en vers 8 van Psalm 39. Vra ons wat is telkens Dawid se raad aan die kinders uh, van die Here wanneer die vyand teen 'n mens werk. Vers 1 van Psalm 37 sê: "Wees nie toornig op die kwaaddoeners nie. Benaai hulle nie wat onreg doen nie. Moenie kwaad wees vir hulle nie. Vir hulle wat ons teëgaan, wat ons kwaad aandoen." Vers 5 sê laat jou weg op die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Hier laat my nogal dink aan Spreuke hoofstuk 3 vers 5 en 6 wat sê vertrou op die Here met jou hele hart en steun op jou eie insig nie ken hom in al jou weë dan sal hy jou paaie gelyk maak. Net baie dieselfde as vers 5 nie wat sê laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Vers 7 sê swyg voor die Here en verwag vir, hom. Wees nie toorig op hul wat voorspoedig en sy wegges lê op die man wat lustige planne uitvoer nie. So die fokus word die heeltyd weggevat van die kwaad doener, die persoon wat die kwaad doen en na die Here toe gesit. Vers 8 sê: Laat staan die toorn en verlaag die grimwigheid. Wees nie toornig nie, dit is net om kwaad te stig. Nou weer sê vers 4 van Psalm 37: "En verlustig jou die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart." Nou, as ons na, na na hierdie verse kyk wat hier bo is. En ons hou die konteks in gedagte. Vra ons die volgende vraag: Wat beteken dit om jou vreugde in die Here te vind? Dawid sê hier herhaaldelik in op verskillende maniere, vertrou op die Here, glo vertrou dat hy wel sal optree. Ons het nie nodig om onsteld te raak nie. Ons moet besef dat die ons het die skeper God. Dit is ons God en dat hy aktief vir ons intree veral te midde van 'n krisis. En ons hoef nie in te spring om om eie stoep elendig is of enigiemand reg te druk nie. Ons Hemelsgevaader is in beheer en ons kan op hom vertrou en ten volle. So dit kom daarop neer dat 'n mens in 'n toestand van volmaakte vertroue op die Here leef. Niks kan jou van sy innerlike vrede ontneem nie, want die Here is teenwoordig besig op dinge te beskik. Soos wat Johannes 14 vers 27 waar Jesus sê: "Vrede laat ek vir julle na my vrede gee, kan julle nie soos die wêreld gee gee kan julle nie." Laat julle harte nie ontsteld word en bang wees nie. Ons kan hoop beloof. Ons kan selfs glimlag want niemand kan ons Here uitoorlê nie. So, as ons nou werklik wil ontvang wat ons harte begeer, wat beteken dit? beteken dat ons ons berus in die liefdevolle hemelse Vader se so wil want ons weet dat hy vir ons sal gee net mooi wat en wanneer ons dit die voordeligste is vir ons en vir die koninkryk van God en dit sal wees wat ons harte begeer. Die vraag aan die einde van die dag of hierdie laaste gedeelte sê hoe kan jy leer om jou vreugde in die Here te vind? Ryk tyd in om rustig met die Here daaroor te praat, bid dat jy sal wys hoe om hierdie dinge in jou lewe te verwesenlik. Ek sluit vandag af met Filippense hoofstuk 4 vers 4 tot 7. Dit sê verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal verbly julle. Laat julle vredelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en spreking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons vrede in U kan vind. Dankie Hemelse Vader dat U ons veilige rots is. Dat U ons beskutting is. Here, daar waar ons weet, maak nie saak hoe die storms aangaan om ons nie. Here, U jy is in beheer. Hemelse Vader, baie keer kort ons daai geloof baie gedoet, baie besef. Asseblief Here, skenk ons dit want ons kan dit nie sonder U doen nie. Here, baie dankie vir hierdie les vandag. Syn elkeen, Here. Ek skryf hierdie boodskap op ons harte in Jesus se naam. Amen. Darsai, dankie dit U vandag so al geskakel het. Mag u geseënde dag hê tot volgende keer. God se rykese.